You may be seated this morning. You may be seated this morning. I want to greet our church board. Welcome, men of God. I'm happy to see you this morning. I'm coming from the road. I've been on the road and the Lord has been really good to me. And the Lord has really kept me. There was a time in my life when I used to scream and run and jump. And for longevity, I decided to talk slower, to run less, and just to listen what the Lord wants to tell me. And I'm not here for showcasing myself. Brother Farrell, where are you this morning? I'm happy to see you. Brother Jason, welcome this morning. My children in the Lord. Brother Traver, evangelist, welcome. All the men and women of God this morning. Allemaal baie, baie welkom. Al die kinders ook vanoggend, baie welkom. Al ons aanlyn besoekers. Those who are here for the first time, welcome this morning. I'm Pastor Rodney Nissen. This is my 21st year in ministry. Ministry is not easy. And I'm going to share a few of my stories this morning about ministry. And it's so important for you to understand that you should never judge a person's work if you did not yet walk in that shoe. You should never judge someone if you haven't done that before. You don't qualify to talk about it. Baie keer het ons baie te sê oor pastore in die koerante, in die nuus, op Facebook. Maar my vraag is, gaan jy een dag in hy man se skoene kan stap? Net een dag. Praat jy van 'n week of 'n maand of 21 jaar? Only one day. It's not easy. Because one of the things that I will teach during this day is, we as people of God, we are a combination of two sides. We have a human side and we have a spiritual side. Jy ook. Sê vir iemand, jy ook. Jy het agtergekom, as die oudeling of 'n evangelis of die pastoor by jou huis kom kuier, dan sê jy vir die kinders, gedraai julle, né? Nee, julle het 'n ander lewe ook, behalwe die kerk lewe. But it's funny how we treat some people as if they cannot make mistakes. It's funny that we hold grudges for years and we keep it against people and we never forgive, but we expect God to forgive us every day. So this morning I want to speak about wisdom, because wisdom is the principal key. Get wisdom and you will get understanding. You will never understand life if you are not wise. You can be the most literate person in this house with the most degrees, but you can be the stupidest person if you don't live wisely. And your life will always showcase whether you are wise or not. The only difference between you and your future is how wise you are. The only difference why people live long and not long is because of wisdom. Wisdom is the principal key. Get wisdom and you will get understanding. Verkry wysheid en dan sal jy ook verstaan. Amen. Dis waarom die Bybel sê, as jy wysheid kort kom, bid tot God, wat vir jou sal gee sonder, prys die Here, dat hy nog sal lang vat. God wil hê ons moet wys wees. Amen. Die Here wil hê ons moet wys wees. Sê vir iemand, is jy al wys, diebare? Amen. Ek gaan vanoggend, gaan ek 'n bietjie pad langs praat, dit te sê, ek dink almal van ons moet vanmôre die Here vra, Here gee vir my wysheid. Want die goed waarmee jy sukkel vandag is as gevolg van jou eie dwaasheid. En ons het hierdie vermoë om ander mense te blameer vir ons eie ding waarin ons is. Jy het die vrou gekies, nou gee die vrou vir jou opdraande, nou sê sy, Hamata so geleë, maar sy het geweet hoe hom is. Is waar. Die kinders, wat die Bybel sê, prys die Here, sy met jou ouers eer, maar vandag se kinders sê, nota vir my sê nie. En as hy nog gemors het, dan roep hy vir ma uit die tronk uit. Vra sy, waar is ma nou?
Jou maat jou gewaarsku, prys die Here, deur hy dogter wat so by jou hekkie kon staan. As was hy normaal vir 'n bok om by die leeu se huis te kon staan nie. Jou maat jou gewaarsku oor hy bok wat by jou leeu huis kon staan. En nou was hy met hy bok getroud is, nou sê hy, as ek maar net vir my ma geluister. Is waar. Is waar, die Baris. Prys die Here, dit is waar. Dat ons moet, al is ons hoe diep gelowig, ons moet vanmorgen die Here vra vir meer wysheid. Amen. Amen. Ek het in die sonnaskool geleer, dat die juffrou sê vir my in die sonnaskool, die wyse man bou sy huis op die rots. Maar die juffrou het vergeet om my te sê, hoekom was daar in die Bybel geskryf? Hoekom was dit in die Bybel geskryf? Hoekom het Jesus gepraat oor 'n wyse man bou sy huis op 'n rots? Jy sien, dit is baie belangrik, kinders van die Here, broers en susters, dat ek en u vanmôre vir die Here moet vra dat ons sal nou vat wat ons vanmôre hoor. Want dit kan 'n verskil maak in my lewe. Dit is 'n betroubare woord. En dit is werd om ten volle aangeneem te word. God het sy woord gegee om ons uit ons skuile uit te red en om ons gesond te maak. Ek het hierdie week het ek gebestudeer. Here, ek vra, Here, hoekom raak sommige mense gesond en sommige nie? Want as ons nie my wil dat mense gesond raak, is ons God se wil. En die Here leer vir my dat en ek leer nog steeds een van die dinge hoekom mense nie gesond raak nie, is omdat hulle lewe onwys. Jy kan mos eet net wat jy wil nie. En verwag jy moet gesond bly nie. Amen. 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 Jy kan mos net heel dag kook drink en kook drink en kook drink en nooit water drink nie en verwag jy moet gesond bly en altyd toe kom en sê Here raak my en ek het 'n pyn in my maag nie. Sonwys. Here, ek het geweet ek gaan hier vanmôre amen sê. Ek is afhanklik van die amen sê. Ek sal hy 3 amens, die amen. As jy amen hier so vir my vandag. Ek gaan julle my help om net amen. Julle gaan julle my help. Ja, julle vier my net om amen. Dis ons vergiet van hulle. Sê 'n bietjie amen. Amen. Hulle gaan my help vanoggend. Amen. So this morning I want to encourage the people of God this morning to go with me to the word of God and it is a book of Luke, the Gospel of Luke chapter 6:47. Ek het gekies om makkelike hoofstukke te kry dat ek kan weet wat in die Bybel is. Vir die mense wat die Bybel lees. Sommige sou hy voorlangs. Amen. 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 Prys die Here. Vanmôre, ek sal nou sê waar ek kan bedien, maar ek wil net die grond lê, die grondvloer, dit moet gelê word. Jy kan nie 'n hoë gebou bou as daar nie 'n fondasie is nie. Vers 47 sê die volgende. My Engels vertaling moet die mic in die hand hou want ek is nou by jou. Elkeen wat na my toe kom en na my woorde luister en dit doen. Ek sal jou wys soos wie hy is. Daardie verhaal van 'n wyse man wat sy huis op die rots bou. Dit gaan oor mense wat na die kerk toe kom en na die woord luister en dit doen. Amen. Dis waar we hierdie verhaal gaan. As die mense wat na die Here toe kom en hoor wat hy sê en dit gaan doen. En julle weet mos daar's 'n klomp grapjasse wat in jou reis sit vanoggend. Hulle kom elke week kyk toe om hulle gedrag lyk nog steeds soos hulle die eerste keer gekom het. Jy hoef nie nou te kykie. Maar daar is mense in jou ry wat so is. Sy kom, maar ons stel nie belang om te doen wat die Here sê nie. Ons hoor, sodat ons kan goed voel, en vir die mense kan sê, ek was in die kerk. Maar ek sê jou, al kom jy elke week kerk toe, maar sy doen nie, wat die boodskap vir jou gesê het nie, sal sy sukkel in jou dag van benoudheid. Kan dit sien in gedrag, en in reaksie, wanneer jy getoets word. Kan sien, wanneer die noodlot ons tref, hoe reageer ons in geloof. Ek kan sien, prys die Here, hoe ons beweeg word deur ons omstandighede, wanneer ons in moeilike situasies kom. God gee vir ons altyd die woord voor die tyd, sodat wanneer die toets kom, dat ons die toets kan slaag.
Dat is hoe een juffrou is. Jy word eers geleer die sesmaal tafel, dan kom die toets oor die sesmaal tafel. Amen. God sal ons nooit bo ons kragte versoekie, maar met elke versoeking gee God vir ons die uitkoms. Amen. Almal wat geluister het en gaan leer het by die huis verder en dit toepas, hy sal die lewe lewe asof die duivel om die aanval nie. Die duivel sal so frustreerd raak, en sê, wanneer val die sister aan om? Ek het al my trechtes en al my trokke gestuur om haar om te ry, maar sy sit die koorkies net al harder. I love you, Jesus. I worship you, Jesus. I give you praise, Jesus. Die man het gestap, Here, ek gee die prijs. My kinders is in dwelms vastgevang, Here, ek kan bid die naam. My koskast is leeg, Here, daar is niemand soos u nie. Daar is niemand soos u nie. Daar is niemand. U sien kinders van die Here, die wijse man. Hy bou sy huis op die rots en dit is iemand wat die woord hoor. Amen. En het doen. Hy sal God vergelyk soos 'n man wat wijs is. En daar is baie mense, hulle is reg aangetrek vir die kerk. Hulle het alles reg. Hoedjies is op, baadjies is op, tassies is op, maar wanneer in die geloofslewe kom, dan sukkel ons. Want ons doen nie wat die woord sê nie. Terloops, die diebare kinders van die Here en u wat aan lyn is, Jesus het die een keer gepreek ook leer nie. Iemand wat hier voor staan en preek ook leer, jy het nie boodskap nie. Jy het nie openbaring nie. Nou houd jy of besig met moddervissies en met modderige boodskapies. Die boodskap van die Here, prys die Here, gaan nie oor smaakie en raakie en wat sy aantrekie. Prys die Here, as jy raste inkom, moet ons om jyself kan behandel soos iemand wat sy baadjie aan het. Moenie jou nies optrek en sê die ene stink en die dag gaan nie. Die liefde van Jesus is wonderbaar. Die liefde van Jesus is wonderbaar. En ek is hartseer om te sê, die bare kinders van die Here, ons moet die Here vra vir wysheid. Want die dinge wat ons soms doen, ons praat ons eie kinders hel toe. Ons bind ons eie mans met ons woorde. Ons bind ons eie families met ons lelike gesindhede. Omdat ons hoor die woord en ons is happy, ons kom kerk toe. Maar ons doen nie wat die skrif sê nie. Die Bybel sê, moet nie jou gesalfde van die Here aanraak nie. Hoe makkelijk praat ons hier om die koffietafel van die pastorie. Dan verwag ons die Here moet ons kinders seën. Ons maak deure oop vir die duivel om in ons huis te woon. Oor ons eie mond. Terwyl die Bybel sê, 'n wyse man sit 'n wag voor sy mond. Amen. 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 Sê vir iemand langs aan die Here, praat nie net van jou vanoggend nie. Hy praat van my ook. So wysheid hierbaar is al die kennis, maar dit is nie wysheid. Die wysheid is die vermoë wat jy het om die kennis wat jy opgedoen het toe te pas in jou lewe tot voordeel van ander mense. Here help my. Tot voordeel van ander mense. Tot voordeel van ander mense. Weet jy, my kinders en my vrou was soms frustreerd, maar ek sien hulle doen dit ook deesdae wat hulle klein was. As ek by 'n sliding door kom en ek sien daar kom ander mense, staan ek stil. Iemand sal voel, nee, hy was eers daar. Want die koninkryk van God, maak die saak, wie was eerste by die deur nie. Amen. Dit gaan oor, wat gaat dit jou hart aan? Amen. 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 Ek het al gesien, wat maak julle as julle hier kom en die bakkies, burgers is op, dan val jou geloof binnen die mat. Ek het ons betaal met my burgers, ek het contact betaal. Jou reaksie, jou die omstandighede wys, hoe wys jy is. Amen. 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 Weet jy, sommige kere sal die Here toelaat, dat jy iets vir die kerk geleen het, dan raak het weg, as pris, om jou te wys, hoe heilig is jy oor jou skottelgoed, en jou wasgoed, bo verhoudings. Jy sal vir 3-5 weke by die huis lê kwaad, vir iemand, oor jou waslap, wat weggeraak het by die kerk, maar jy pas die verhouding op jy. O, Here, help my. Nou kan ek jou iets vertel van verhouding rondom wysheid. God het nie vir jou alles gegee nie. Sê vir iemand, sê jy alles nie. So moet nie vir jou hoe gou nie. Die bark is lief jou, maar moet nie vir jou hoe gou nie. Sê kry ons gelovig is, hulle so diep gelovig, hulle is te hoog vir ander mense. Die sister Rebecca, ek gee nie om wie sy is en wat sy is, maar God het jou nie alles gegee nie. So dis ook om sy met die verhouding met mense hou. Want ander mense het goed wat sy nie het. O, Here, ek kan bid u.
O Here, ek kan bid U. O Here, ek kan bid U. Die verhouding is meer belangriker as om reg om verkeerd te wees. Want jy wil carry maak, jy sist dit borry, jy dit carry. Maar jylle twee praat nie. So jy gaan nou carry maak van aan sonne borry. O Here, ek kan bid U. O Here, ek kan bid U. Dis ek kom Jesus sê, jy moet jou vijande lief wees. Want jou vijande het die ding wat jy nie het, en jy moet moed het om met hom te praat. O Here, ek prys U. O Here, ek kan bid U. Soek jy maar iemand wat jou laat lekker kry in sy preek, ek is hier om jou sterk te maak, sodat wanneer die storms kom, moet jy kan staande bly. Ek is eerlik as ek sê, ek het baie mense wat nie van my hou nie, en ek weet nie as hulle hou nie van my nie, maar die feit van die saak is, as ek weet sy hou nie van my nie, ek maak sieke dat sy weet ek hou van jou, want ek moet nie een rede het, ek moet nie een rede het om nie te gaan nie, amen. Verbeel jou, sy kry een hart inval en sy bly langs die van gelis, uit die kar en sy die kar nie. O Here, aan bid U na. O Here, ek kan bid U. Sê vir iemand, hy was vir my. Ons breek so gauw verhoudings op, ter wille van onszelf. Maar jy moet veg vir verhoudings om aan die liefde te bly. Amen. Daar is so baie mense wat maak asof hulle my nie nodig het, wat is eruit? Maar daar gaan die dag kom, wanneer jy my nommer gaat soek by iemand, want jy het my nommer geblok op jou phone. Dat is my nodig. Jy het my nodig. En ek het jou nodig. Dis ek om ek jou smile. Al weet ek, sy likes my nie, ek smile nou. Ek kyk jou in jou oor, sê ek smile nou. Ek weet sy likes my nie, maar ek likes vir jou. Want ek het jou nodig. Die bar is, sy leer niks van vriende af. Julle wat so kwaai is oor vriende. Die bar is, sy leer niks van vriende. Die vriende is maar net daar, sy skade weet die nie zoon. Sy leer meer van jou vijande, want jou vijande weet wat sy manier is. Die biervrou wat jou so skief aankyk. Omdat sy gesê het, jou man kyk vir haar. Sy moet vriende bly met haar, sodat jou man nie daar kan gaan nie, want julle twee praat oor hom dan. Maar nou is hy kwaad vir die vrou wat jou man dop, sy moet vriende wees met haar, sodat julle vir hom uit die jaad het kan hou. Here, ek kan bid U. Here, jy moet jou vijande lief het, sê Jesus. Maar ons as gelowiges in die 21ste eeu, ons maak vijande. Want ek het jou mos nie nodig nie. Ek is uitgesort. Die bar is sommige kere ding, sy kan op mense staat maak, waar jou vriende is, maar jou beste vriende, stiek die grootste dolke in jou rug. Amen. Dis ook om, maar moet jy nie kyk, sommies, wie sê, ek weet, die is geselsprogramme in ons kerk. Mense wat lekker diep gesels met mekaar. Vooral na die kyk, ek lyk nogal nie wat paaste vir oogend gedoen het, die bar is, die wat hy gedoen het, wie geef vir jou die opinie om te praat oor wat hier aangaat? Wie geef vir jou die kwalifikasie? Waar het sy gaan studeer om te praat oor wat hier aangaat? O Here, ek kan bid die heilige naam vir oogend. Kerkele en skewe, omdat daar is te veel opinies en te min mense wat hulle handen vuil maak. Amen! Ek het ons gesê, gaat pad langs praat vir oogend, nie? So die wijse man bou sy huis op, nie? Wie is die rots? Jesus. Amen! Prys die Here. Nou, ek wil vandag vir u sê, Jesus het gesê, jy moet nie oordeel nie. O Here, ek kan bid die. Wat gaan u maak as u iemand inkom, wat een man is, wat hou van mans? Vraag my net. Sê hoef jy te antwoord nie? Sê hoef jy my jou oog groot te maak nie? Amen. Sê hoef jy? Vraag my net. Hoe gaan sy reageer, prys die Here, as iemand hier langs jou kos sit, prys die Here, en hy het in die bos geslaap vandag, en hy ruit soos die bos. Gaat jou stoel skuif en hy rui voor en toe. Sy wil achter gewees, het bly achter. So this morning, the Lord wants to challenge us to get back to the basics. Get back to the basics. Ja, ons, die ware kinders van die Here, ek wil hee, jy moet gaan na die boek van Matteus hoofstuk 2, want ons gaan vanoggend 3 lesse leer van wijse mense. 3 lesse, sê 3 lesse. We're gonna learn 3 lessons from wise people. Die Bybel sê, daar was wijse manne van die ooste. Hulle het gestudeer, hulle het navorsing gedoen, en hulle het insig gehad, oor dat daar eendag een Messias gaan kom. En hulle het die ster gesien, en hulle het hierdie Messias begin soek. Hulle het noukeurig navorsing gedoen, sê die Bybel. En hulle toe opgeëindig in Jerusalem, en hulle vraag navraag, en die koning selfs het gehoor van hulle wat in die stad is. En die koning het hulle geroep, en die koning het vir hulle gesê, waarom toe gaan julle? Hulle sê, ons soek die koning wat gebore is.
En die koning denkt bij homself, een koning, en ik is die koning. So dis competitie. Die man moet doodgemaak word, maar die koning is slinks. Die koning sê, gaan julle, en gaan vind uit waar is hy, en as julle gegaan het, kom terug na my toe, en sê vir my, waar is die koning? Jy sien die bare kinders van die Here, dat die koning leef vir my en vir jy nie allemaal, wie in jou spasie is, hou van jou nie. Sommige mense sal sê met hulle mond, hulle hou van jou. Sommige sal sê met hulle voorkoms, hulle hou van jou, maar achter hulle jou rug, maak hulle jou dood. Maak hulle jou dood. Hulle maak jou achter jou rug dood. Diezelfde met hierdie koning Herodes. Hy sê bedoeling was hy, hy sê hy wil gaan aanbid, maar sy plan is om dood te maak. Amen. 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 Prijs die Here. So hierdie koningse plan is om Jesus dood te maak, maar die wonderlikste van alles is, hierdie manne is wijse manne. Die bare, as hy wijs is, hy ook kan jou nie een makkelijk poekie nie. Sy moet redelijk dwaas word van wijsheid af, dat iemand jou kan poekie, want een wijse mens is altijd waakzaam. En hy is nuchter, want hy weet die duivel op rond soos 'n brullende leeu, en hy soek vir wie hy kan verslind. Hy weet ook, jy kan nie aan mens vertrou nie. Self Jesus, toe hulle hom wil koning maak, toe sê, ja, ek ken vir julle, julle my verdrag, vandag wil julle my koning maak, morgen sê julle my kruisig. Don't trust people, trust God. I remind myself, trust God. Don't trust people. Die bare sommige kere kan ek ja vir iemand sê, vir wie ek baie kere ja sê. Maar ek het een strategie om my vriendskap op te pas. Sommige keer weet ek, ek kan ja sê. Want ek het al een paar keer ja gesê. Maar dan sê ek aspris nie. Dit was gevra. Een vraag, sy antwoord kan was of ja wees, of nie wees. Heel achtergekom as iemand jou iets vraag wat sy altijd nie sê, en sy sê nou, altijd ja sê, maar sy sê een keer nie, sy achtergekom my persoon bel jou nie meer nie. Ja. Mense, daar is baie mense wat in jou spasie is net om jou te gebruik en jou te misbruik, maar as jy vir hulle iets vraag, het hulle nooit niks. Hy sal selfs voel hoe die broodblik gaat staan. Hy sê, die bare jammer man, ek het die brood he. Die bare kinders van die Here, wijse mense sal altyd die geest op die proef stel. Moenie jou laat misbruik he man, moenie dat jou vryheid misbruik word he. En moet jy ook jou vryheid misbruik he. Amen. So I want to tell you about this story. These wise men, eerste ding wat ek leer van die wijse manne, een wijse mens soek altyd vir Jesus eerste. Hierdie manne het hierdie koning kom soek he. Hulle het nie vir Jerusalem kom soek he. Hulle het vir Jesus kom soek. So as jy wil weet of iemand wijs is, moet jy die vraag vraag, vir wie soek jy? Enige wijse mens soek iets. O, Jere, ek kan bid u. Enige wijse mens soek iets. Nou kom ek gee vir jou voorbeeld van iemand wat dwaas is. Een dwaase man staan by sy huis op een maandagoog en uit die weekie. Die week moet vir hom kom soek. Dwaase mense soek jy. Wijse mense soek altijd iets. O, Jere, ek kan bid u. Hulle het nie gevang, julle het gevang, sê 'n bietjie amen in die plek. Yes, amen. So, hulle, hierdie wijse manne is wijs, hulle soek iets. Nou kyk, ek is amper klaar, hulle soek iets. Nummer 2, wat belangrik is, die bare kinders van Here, hulle soek, ek sê, hulle soek iets, so hulle soek vir Jesus. Maar ek wil in vers 11, wil ek lees. Vers 11 sê, Matteus 2 vers 11, die Bijbel sê, en hulle het in die huis gegaan, hulle het vir Jesus gevind. Stem jy saam met my, as een wijse man iets soek kan kry het, want die Bijbel sê net wat hy soek, sal sy kry. Hy wat soek, sal vind, hy wat klop, sal, terloops diebaar as vir iemand wat werkloos is, maar hy sê, hy moet sy skoene was en sy sokkies aantrek, en die skoene aantrek, en hy gaan werk soek. Iemand wat die werkie kan nie eet nie. O, Here, dit staan ook in die Bijbel. Jy moet maar nou Jesus liefde het, en ook maar kos gee, maar ek verstaan, maar jy moet om remind, dit gaan nie vir altyd so wees. Julle, wat julle kinders so vir ewig by julle self, vir julle selfsugtig, julle kinders uitskop in die nes uit. Jy gaan nie vir ewig lewe nie, maar jou kind sukkel en verlang na jou. So dit is belangrik dat 'n wijse man is soos 'n arend. Hy bou 'n mooi nes met dorings en hakkiesdraad en al hierdie goedes om sy kinders te beskerm, maar as hulle te groot raak,
is hy te groot om gevoed te word elke dag. Elke keer hier afvlieg land toe, weer kos opbring, so die arend is wys. Die arend maak sy nes stikkend en skoppie kleintjies uit, gaat vlieg. O, Heere, help my, ek het geweet, die ouwers gaat selfsugtig wees volgen. Die bare kinders van die Heere, sy kan mos sê, 35 jaar oud is, en het jou kamer uit roep, mami, wanneer iets ons aan die, sy moet jou eie kos maak. 35 jaar oud, mami, wanneer iets ons dan? Heere, ek prijs u. Heere, ek prijs u. Heere, ek prijs u. Sien nie, hoe raak jy kwaad, as mense vir jou leer om wees te wees. Sy is diep kwaad nou, sy wil hy die kek moet klaar wees. Want jou boodskap het nou huis toe gekom. Aan jou goedjies is het geraak. Amen. Heere moet my help, diebare. 35. Mami, waar is my sokkies? Wat soek jy nog in die kamer? Sokkies soek by jou ma. Jy is 35 jaar oud. Heere, ek prijs jy. Die fout leen nie by jou, nie die fout leen by jou ma. Sy maak jy een groot pak sla by die Heere. Want hoe het sy jou groot gemaakt vir haar? Sy gaan dan een van die daar dood. Dan het jy nie een maatie, maar jou maase maat is nog alleen achter. O, Heere, ek prijs jy. Moet nie kwaad raak vir die woord van God. Wyse man bou sy huis op die rots. En een wyse man word, het is een vergelyking, is nie een ware ding, het is een vergelyking. Die vergelyking is, sy luister na die woord, en sy doen die woord. Ek wil vir u sê, diebare kinders van die Heere, een man sukkel nogal in die area, want my kinders begin ook mos nou al oogies maak vir meisies. Ja? Ek sukkel. Ek voel is van die duivel af, dis hoe ek gevoel het, is van die duivel af. Nee? Dan sit my vrou daar op die bank by my, haar bemoedig sy my, ek is kwaad vir sy my bemoedig, sy weet mos dat sy die waarheid hoor, dan voel sy een bykie omgekrap is die waarheid. Want sy kan mos nie die waarheid beklein, is mos die waarheid. Amen, baie mense bekleed die waarheid, maar die waarheid is die waarheid. Sy kan die waarheid begrawe, maar die waarheid staan weer op. Sy lag vir iemand, sê, Heere, ek prijs, sê dit vir iemand iets. Help net iemand daar langs aan, hy struikel. Jy sal sien as hulle struikel, hulle kyk jou so skief aan, jy sal weet hulle het gestruikel. Nou, ek het diep gestruikel oor die ding, want een van my seuns kyk ook mos nou. Maar die mooie ding van die ding is, hulle kom huis toe en sê, Daddy, mami, ons hou van mekaar. Nou, daar is die skelm, he. Ek is gewaar oor hy oor wat achter die kragbok staan, en sê, hy gaan kennetjie speel. Maar dan gaan hy achter die kragboks. Nee? Nou, sê die vrou mens vir my nou, die sister, sê vir my aan die huis, jy moet jou nou mooi gedra, ne? Want onthou, jy was ook 21. Sak my kop. Ek onthou hoe ek gaat keier dat die Kelly dat dit is geld. Ja. Ek het nie geld gehad, ek keier, ek ga haik ek. Ek keier ek. Maar wanneer ons kinders 21 is, dan wil ons hoogheilig wees. En ons wil hulle sê, wat maak jy op my stoep? Maar jy vergiet, jy het gesit langs die gallieblik en jou maat al geslaap al. Ouers, gelovig, ons prijs die Heere hier. Maar ons sukkel in ons huise. En ek het maar myself bemoedig die te sê, ek ga maar saamwerk. Ek ga fit flits vast op. Kees jou. Maar ek sukkel die waar, as is moeilik. As makkeliker vir ander mense. Maar vir my, ek sukkel. Ek is een pastoor ook, want wat gaat die mense sê? Sien, ons breek ons eie kinders af. Die, wat gaan ander mense sê? Maar dan help ons die vir hulle dier die toets van hoe raak een mens groot die. Amen. Want ons het my skelm gevry. Julle hoef nie nou vir my te sê amen. Ek weet julle gaan nie nou amen sê nie. Jy het skelm gevry. Skelm kinders gekry. Nou wil sy vir jou kinders sê, sy mag jy een maaikie het die. Nou, hoekom is jy dan vir die kinder 20 vis gegee? Wat was die doel van die 20 vis? Is die 20 vis om op te maak of toe te maak? Smaal vir iemand sê, Heere, moet ons help. Julle ouers, julle moet julle oor bekeer nie, maar is eerlijk waar, ons sukkel in die area, maar ons wil vir mense priek op die openlichte, maar ons weet nie hoe, om in ons eie huise, ons kinders te guide, dier die storms van die leven nie, dier ons eie foute wat ons gemaakt het, en ervaring wat ons opgebouw het. So we must work with our children, not against our children. So hulle ek sê jou right we see, en hulle kan maar vir hulle hoek kwaai, maar die oogies gaat ook begin wees.
En daar gaan ander Leticia's in hulle huis kom, in jou huis kom. En hoe gaan sy maak as daar nou 'n ander Leticia is? Weet jy, die ergste wat ek kan hanteer, is toe ek vir my seuns gesê het, ons gaan nou uit. Dan spring hulle eers in die kar om voor te sit. Nou is dit, is dit nodig om saam te gaan, Leticia? Ek sukkel. Maar ek het geleer wat hy vrou in my huis gesê het. Ek was ook 21. Wyse mense gebruik hulle eie foute wat hulle gemaak het en hulle beskerm hulle kinders in liefde en stap saam. Amen. Nou, ek het 'n geheime wapen. Ek het mos 'n groot kar. En ek het net 5 kinders. So almal gaan saam. So ek kan nog my flits hou. En ek kan nog my, jy moet wees wees, jy moet wees wees, maar sy is nog jong, moet nie waar nie, jou koring is nog groen, maar ek sê jou, hy gaat 'n dag aankom, want dat hy die woord gaat soek, wat ek vanoggend gepreek het. Amen. Wek saam met jou kinders. Moenie hulle wegzaag, gaat die uit die huis uit julle, nee, laat hulle in die huis, waartoe gaat hulle die paras, as hulle nie jou voorkamer voor die TV is? Amen. Nou, ek het nie my pa gelijk sê, my pa, hy lewe nog baie sterk en nog altyd die maniertjies, maar een van die goed wat hy gedoen het, 'n reël in ons huis is wys. Hy het gesê, 'n girlfriend en 'n boyfriend kom nie in jou kamer nie, wat maak jy in jou kamer? Nee, daddy, ons gaan lees, sy kom ons op die stoep by die galley lees. Amen. Sommige kere die baar is dan nooit as die duivel in ons huis, en weet ons jy af van nie. So die wyse manne, die eerste ding wat hy doen, 'n wyse mens, hy soek vir Jesus. Enigeen wat nie vir Jesus, wat vanoggend in die kerk is, wie kerk toe gekom het om die kerk te soek, jy's onwys. Jy moet eerste vir Jesus soek, tot jy hom vind. Amen. Nou is die probleem, jy het vir Jesus gevind. Nou het jy die probleem wat ek het as 'n pastor. Die volgende ding wat gebeur in vers 11. Hulle het in die huis gegaan en die kindjie by Maria sy moeder gevind. Engels, asseblief, lees vir my. Waar is die mic? Waar is Engels? Is die Engels in die huis? Niemand is Engels nie, daar sê. Lees vir my, asseblief. Sê vir my langs die pastor gaan klaar wees, wanneer hy klaar is. Yes? And after entering the house, they saw the child with Mary's mother and they fell down and worshipped him. Whoa. What happened first? They found the child. Sy moet eers die Here vind. So vanmôre se les gaan, wat leer ons by wyse mense? Die eerste ding is, jy moet vir Jesus vind. Amen? Al is jou ma en pa in die kerk, en hulle is gelowig en gedoop, jy moet glo en jou laat doop, en jy sal gered word. Jy moet eers by Jesus uitkom. Die tweede punt is, hulle het vir Jesus gevind, en toe val hulle voor hom neer. Die baar is, die Here met my help, as die Here jou dien, kan sy nie net ook hoogmoedig wees. I want to encourage you this morning, waak teen jouself, dat jy nie te veel van jouself dink nie. Amen. U het vanmôre gesê, hiervoor, dat u pastoor leer vir u, 'n paar goed, noem gou daai goed weer. Ek hoop u het gelees eers, want dan weet jy nie waar dit is nie. Oké, okay, wat het jy gesê? Wat het jou pastor jou geleer? Jy vang jou onkant. Jy het my geleer dat dit gaan nie oor die worship. Dit gaan nie oor die worship nie. Gaan nie oor die koordans. Gaan nie oor die koordans nie. Gaan nie oor mooi gelyk. Dit gaan nie oor wat jy aan het nie. Dit gaan oor die woord. Nou ek het nog een om vir jou vandag by te leer. Dit gaan ook nie oor wie die persoon is, wie preekie. Amen. Ek weet daar's gelowiges wat in die plek vandag sit. As jy hoor 'n name lekker, dan loop jy hyk na hy tent toe. Maar jy kan nie na jou eie kerk toe kom in wie se pad jy bly nie. Moet nie agter mense aan loop nie, dis onwys. Daar's mense wat in Kellyton bly. Hulle hyk gebou toe. Hoe gaan jy jou baba saam hyk? Hoe gaan jou man saam hyk? Hoe gaan jou kind wat nog huiswerk het net hyk saam met jou? Hoe gaan jou universiteitkind saam met jou hyk wat net moet Kaap toe gaan? Die baar is, wyse mense maak wyse besluite. Het gaan nie oor die prediker nie.
Ons is in een conditie vastgevang dat mensen wil weten wie prik vanochtend of vanavond. Want ik weet niet, jy moet zeker naar jou plakspenne vat en vir jou tune. Wie prik vanaan? Oké, links, rechts, en nou is ek recht vir die persoon. Nee, gaan oor Godse woord. Amen. Wijse mensen, hulle loop jy achter mense en hulle loop achter Jesus aan. Amen. Achter Godse woord. Amen. Die tweede ding is, wat gebeur het toe hulle in die kamer kom, hierdie wijse mensen, toe val hulle voor hom neer. Diebare kinders van die Here, as jy dit nog nooit gehoor het by my nie, wil ek vir jou dag sê, prys die Here, hoeveel plat soos 'n menorah blyk. Wie is eenvoudig? Die baas, as jylle moet weet alles wat ik het, en wat ik bekom het in mijn leven, ik stiek het weg so ver als wat ik kan. Hoekom? Ik wil geassocieer wees met mensen wat niks het. Ik wil in enige huis kan gaan. Ik wil op enige vloer kan sit. Ik wil met enige een kan deel. Ik wil, hey, mensen moet gemakkelijk wees saam met mij. Prijs die Jare! Sommige van ons, ik is zelfs bang dat die Here voor jou een klein Volkswagen gee. Want die Volkswagen sal binnen jou hart loop sit. Dan raak jou hart te groot om kerk toe te kom. Die baas, ek krijg gelowiges hoe die Here met my help. Moet nie eens praat van leiers in die kerkie. Nou dat hy een leier is, hy is untouchable. Julle hang so mense aan wat op die TV sing. Een van die mannen wat op die TV sing, ek stief hom nou die dag een boodskap. Ek sien, hy is nou aanlyn, ek stief hom een boodskap. Dienaar, ek verstaan, jy is in my dorp, ek wil jou sien. En ek het een vraag om hom te vraag. Hy antwoord my nou nog eens 4 weke later. Verwaand. Maar ons help achter mense aan, wie, prys die Here, wat waterbottel mannetjies het. Tafel, die jy preek nou vanavond uit, nou moet jy, jy sies in die keek so nie, maar nou is jy sommer een wapendraar ook. Wapendraar. Julle moet nie hy goed in julle lewe en in julle harte bring, broers. Bly nederig. Diebaar as ek is die visiemoderator van die kerk, net een trap, en ek die hoogste gesag in die hele kerk. Net een. Maar niemand weet het nie, ek gaat sit sommer hier, en ek gesels lekker met Michael. Ek kan met enigeen associeer. En is hier een nieuwe ding, omdat ek nou een visiemorator is, nou ek my platie. Vandat ek al kerk begin het, vandat ek al in die ministry is, hier kan iemand van my sê, die waarheid is, ek was een onderwijzer, ook die baas, dit maak my hart seer om te sien, hoe mense wat niks het, as die Here jou net een stukkie peanut butter en brood gee, dan hou jy vir jou kwaai. I want to encourage this church. Jy het ons in een Wendy huiskeek gehou. Wil jy encourage? In een hoogskoolkamer. Jy het in die wetenskapklas kerk gehou. Jy het op die strate kerk gehou. Jy het in een hophousie kerk gehou. Hou vir jou plat! Hou vir jou plat! Bly plat, bly plat, bly plat! En jylle, ek studeer, ek het alweer ingeskryf by die Universiteit van Pretoria. Ek studeer nog steeds. Ek hou vir my plat, ek gebruik nie my taal van my studies. Ek praat jou taal. Moet nie dink om dat jy graad het, jy is beter as ander mense. Hou vir jou plat. Hou vir jou plat. Amen. Hoe meer skrifte jy ken, hoe laar moet jy sak tot op die vlak van die kind. I want to encourage the people of God this morning. Hierdie wijse manne leer net vir my, hulle het vir Jesus gesoek, nummer 1. Nummer 2, toe hulle hom vind, toe raak hulle plat. Gaat val voor hom neer. Die barre kinders van Here, is van ons is so hoogmoedig, ons is te bang op by nuwe skoene wat ons daar aan het met die hakkies, om te koordans. Maar as het ander dag gekoordans in jou sensus, want jy het die hakkies gehad nie. Jy hoef jy amen te sê, ek het jou amen nodig nie. Hou vir jou plat. Jou koordans wys, jy stel nog belang om die Here te prys en te dien en te eer. Plat, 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 plat. Plat, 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 plat. Ons is 'n kerk van alle geslagte, en van alle vlakke van die samenleving, die hoes moet so laag word soos die laas, en die laas moet nie vir hulle minderwaardig voel, jy moet weet wie jy in Christus is. I want to encourage the church, kom ons leer by hierdie wijse manne, hulle het vir Jesus gevind, en omdat hulle hom gevind het, het hulle self verneder, hy wie hom verneder, God, sal hom op die regte tyd verhoog. Hier maar kinders van die Here, as jy met die werk is, prijs die Here, hou vir jou plat, man, alles hier manager, hou vir jou plat. Plat. Ek is een manager, waar
Is die niet al samengewerkt? Is ik raar? Wat? Is die? En dan nog steeds die probleem. Jij is samengewerkt. Ik wil eens naar Damon toe gaan, want dan gaat hulle sê, hy gaat samen zijn pa praten. Jij, ik drank koffie samen met die schoonmaker ook. Hoe die Heer met mij helpt, sommige gelovigen, hulle dit een trapje geklim, dan voel het hulle, omdat hulle toegang het tot die baas, hulle kan nie meer met die schoonmakers van, hey, jy kom hier, nie, jy moet wat sit, jy is een kind van die Heer, jy hou van jou plat. Dis ook al mense, nie sommer naar die Pinkse kerk toe kom, want die Heer eis dit van wijze mensen om vir jou nederig te hou. Amen. Daar is die barres wat hier na ons kyk toe kom, en hulle is bang, hulle krijg een papwiel in die pad van 7de laan en 6de laan. Is waar, sy is aanlyn vandag, sy kan nie sê, sy dien die Here, maar sy kan nie tussen die arme mense lewe nie. Sy moet plat wees. Amen. O, die Here moet jou help, as jy uit die trotse familie uitgekom het, wat aan die boonste laan geblei het, o, die Here moet jou help, jy sikkel nie, maar sy moet te ver, want die Here sê, hy weerstaan die hoogmoediges. Maar nie nederig is, verskaf hy genade. I am not the best preacher in this town. I'm not even the best leader in this town. But I think one of the reasons why God keeps opening up doors for me is because I remember how my mom and dad taught me that jy moet vir jou altyd voeg by die nederig is. En ek wil die gelowiges vanoggend bemoedig. My leer oor u, gaan u hulle baie hoogtes laat neem, want is onmoontlik vir my om voorin toe gaan in die lewe, en dit wat ek vir jou leer uit my lewe, dat dit vir jou gaan affekteer. Maar soos die Here jou gaan begin lig, moenie die boodskap vergiet nie. Die Here kan in een nag alles van jou afwegvat. Daai is die rede, hoekom ek by nommer 3 wil uitkom. Lees vir my verder asseblief, weer oor. And after entering the house, they found Jesus. Yes? They saw the child with Mary's mother. So they found him. Yes? Number 2? And they fell down. They fell and down. Worshipped him. Hierdie is wijse manne, geleerde manne. Hulle kom af van hulle troon af en hulle val voor Jesus neer. Wat is die volgende ding wat gebeur die bare? Then after opening their treasures chest, they presented to him gifts. Why? Daar is hier een lekker vertaling. Waar is die Afrikaans? Lees goed vir my. Ek lees self. Vers 11. En hulle het in die huis gegaan en die kindjie by Maria sy moeder gevind en neergeval en om hulde bewys. Hulde bewys. Wie het die ander vertaling? Hulde bewys. Die hulde bewys beteken, hulle het hom aanbid. Die bare wijse mense, nummer 1, soek eers die Here. Nummer 2, hulle verneder hulle self voor die Here en voor mense. En die derde dinge, hulle vergiet die om die Here te prys en worship die. O Here, help my. O Here, help my. Sy kan nie jou so mooi gemaakt het en sy so opgetoffie vanoggend, dat sy nie eens jou hande kan lig en sê, Here, dankie vir die week wat voorbij is. Dankie dat al my kinders nog lewe, Here. Dankie dat ons elke dag iets gehad het om te eet, Here. Dankie vir die skoene wat ek aan het, Here. Dankie vir my baiekie, Here, wat ek vanmôre het. Dankie dat ek kan asemhaal. Dankie dat ek in die hospitaal is. Dankie Here. Was die tye, toe mense dankbaar was, oor wat die Here vir hulle gedoen het. Wat het gebeur met die tye, toe die sisters en die broers aangekom het en gesê het, Here ek prys U. Ja, was die tye, wat mense mal gehaloop het, omdat hulle onthou wat hulle was en wat hulle nou is, en hulle weet dat hulle is nie meer daar waar hulle gewees het nie, want die Here het hulle verander. Wat het gebeur met hy daar? Waar is die kerk om te buig en te aanbid? Wat het gebeur met die kerk? Wat het gebeur met ons? Wat het met ons aanbidding gebeur? Hoekom is ons nie meer blij vir dit wat ons vrygemaak het? Hoekom is ons nie meer uitverkoop?
Hoe komen ze ons niet meer te Harry? Wat het gebeurt? Wat het gebeurt? Nou kom ik help je om vrij te komen. Kom ik help je om vrij te komen. Kom ik help je om vrij te komen. Wie, als een mens in gezelschappen zit, wat God zijn geest jou tegen zit verkeerd gepraat, en zit die beleid nie, dan steel het jou vrijmoedigheid. Zij kon zitten iemand, ze zien van pastoor en voor, en sy wie het gepraat, van pastoor, of misschien van sister, of misschien van zijn kennis, en ze sit en ze kan niet associëren, want ze wie het gepraat, en nou sikkel sy, jou aanbidding word veroorzaakt, prijs die Heere, dat dit wat hy nog nie beleid het nie, maar die Bijbel sê, as hy sê, jy het die gesondige nie, as jy een leenaar, en die waarheid is hier in jou nie, maar as jy jou sonde beleid, hy is getrou en is regverdig, om jou te vergewe, en jou te verlos, en maar daar moet een week aan gaan, en sy moet kan sê, hier na jimmel toe, hier na jimmel toe. Wat het gebeur met ons uitspattige liefde vir die Heere? Vir ons vlietigheid, vir ons elke aanbereid is om vir die Heere te aanbid. Wat het gebeur? That's my question. Maar wat leer ons by die wijse manne? Nummer 1, hulle het Jesus gesoek. Nummer 2, hulle het hulle self verneder, hulle self ontledig. Ek wil ons jong mense bemoedig, moet nooit stap toe, vergiet die. Want weet die, prijs die Heere, en ek wil ook praat met jong getrouwde mense. Halleluja, jy was so verwacht, prijs die Heere, dat iets moet vir jou gebeur. Van helaas het sy iets gedoen vir die ander een. We have such a sense of entitlement. Entitlement. Sy hoef jy my koffie te maak, maar ek maak my jou koffie. Sy vir jou ook maak. Amen. I don't have a sense of entitlement. Moet nie dink om as die kerkraad is, sy my nou soos die kerkraad. Nee, ons dien mekaar. Ons dien mekaar. Ons bedien mekaar. Ons is nederige mense. Ons dien mekaar. Jy moet nie kom nie te sê nie, dit is nie my job description, die diebare kind van die Heere. Jy wat die attitude het van sy, kyk eens na jou job description, voordat sy vir God iets doen. Die Heere sê, alles wat jy doen, moet jy doen, asof jy dit vir die Heere doen. Halleluja! Ek het een verlofdag donderdag gehad, ek was sit heel dag van my verlofdag, offer ek vir die Heere. Heel dag, ek was sit ek hier, kyk dit waar ek kan help. Heel dag. Van helaas het jy iets gedoen vir die Heere, sonder dat iemand jou vraag. God moet ons stroop van ons eie ek, van ons eie belange, en ons eie gelange. Ons moet die Heere vraag, Heere, maak my nederig so, Heere, dat u my kan stuur in enige richting en u kan my gebruik. Ek wil volgende begin afsluit, lees weer van my vers 7, Engels asseblief. Vers 11 asseblief. They saw the child with Mary's mother. And they fell down and worshipped him. Worshipped him. Yes. And they worshipped him. They worshipped him. Maar dat is iets wat ik nou mis. Vierde punt. Die vierde punt. Het die achtergekom, hierdie manne het een doel gehad. Een wijze man heeft altijd een doel in die leven. Hij staat niet op en weet die waar hy gaan nie. Hy soek iets specifiek. Hierdie manne het vir Jesus gaan soek. Hulle het hom gevind, dis woord. En toe hulle hom gevind het, toe weet hulle hoe, wat die attitude moet hulle het. Een attitude van nederigheid. Humility, humbleness. En terwijl hulle in die humility is, het hulle onthou, maar weet, wacht een bykie. Een teken van iemand wat humble is, hy aanbid die een wat hoër as hy is. Amen, hy aanbid hom. Hy aanbid hom, soos Bartimeus die blinde, toe hy hoor Jesus is daar nabij, toe skree hy uit, terwijl hy neerval en hom aanbid, hy sê, Seun van David, wees my barmhartig. Hy sê, die volgende ding wat hulle doen, hulle haal dit uit wat hulle saamgebring het. Nederige mense die hierbaar is, they never focus on their own wealth for themselves. When they know they are looking for Jesus, they always take something with for Jesus. O, Heere, ek gaan bid u. O, Heere. Hierdie wijse manne leer vir ons iets. Ons bid en ons ontvang.
Ons bid en ons ontvang. Ons vertrouw die Here en ons ontvang. Wat is die ding wat hierdie wijze mensen voor ons leer? Hij leert voor ons, prijs die Here, dat is God wat nat maakt en het is God wat laat groei. Maar daar kan niks groeien als er niet iets in die grond is. Ik moet altijd een zaad samenbrengen, zodat wanneer God die reën opmaakt, wanneer God die reën opmaakt, wanneer God die luisterkennis van die Here, moet nie die Here soek, leie hande nie, moet nie so voor hom kom nie. Hierdie wijze mannen leer voor ons. Nou wil ik voor jullie sleutel van vandaag zeggen. Hierdie mannen het niet gegee omdat hulle iets verwacht he. Jezus is nog een baba. O Heere, ek prijs die. Die mentality van ons tijd is, ik gee en nou wacht ik voor wanneer krijg ik terug. Hierdie mannen, wie is een baba? Wat kan een baba voor mij doen? Maar hulle het gekom omdat hulle het op die woord van God gestaan. Kijk, die maag zal zwanger worden en zij zal een seun baar en hulle noem hem wonderbaar, raadsman, sterke God, eeuwige Vader, vredevorst en die heerskappy is op zijn schouder en aan zijn koninkrijk zal er geen einde wees. Hulle het staat gemaakt op die woord, hulle het profetisch geweest, hulle het geweet dat die Heere zal iets zeggen en het niet doen nie. Hulle het geweet dat hij is een waarmaker van zijn woord. Hulle het die leeuwe handen naar die Heere toegekom. As ek hier was, het ek nou al my offer gebring en voor het toe gebring en gesê, Heere, ek kom hier leeuwe handen nie, ek kom, ek vat hier die woord, Heere, ek gaan het saam met my neem, bring die offer volgend, prijs die Heere, ek bring my offer, Heere, ek kom vanmorgen naar u toe, Heilige Vader, en ek bring myself en ek soek vir u, maar ek kom hier leeuwe handen nie, ek kom hier leeuwe handen nie, ek kom hier leeuwe handen nie, ik kom in leeuwe handen niet. Ik kom in leeuwe handen niet. Ik kom in leeuwe handen niet. Die kerk is leeg gemaakt om te geven die hoekom. Omdat ons focus op tiendes. Maar weet je, als ons die Heere net vertrouw voor het tiende van ons, dan moet die Heere net voor zijn tiende van gezondheid geven. En het tiende, halleluja, van voorspoed geven. Maar die Heere het om zelf gegeven. Hij het om alles gegeven. Dat die tijd het aangebreken, dat ons moet geven. Dat ons voel ons het gegeven. Dat ons moet zeggen, Heere, ik kom. Kom hier, want ik wil voel ik het gegie. Ik voel ik het gegie. Een arm vrouw, weduwe, kom in die kerk, in die synagoge. Jesus staan langs die offerbak. Langs die offerbak. En hij zei, bring my julle offers. En hij kijkt wat elkeen gee. En toen allemaal klaar gaat zitten. Toe vraag hy vir hulle die volgende vraag. Wie denk julle, wie die meeste gegee? Weet jy, ons leven in een cultuur die maar kennis van die Heer en jy wat aanlyn is. Jy kan jou seisoen verander net wat ze gee. Kan ze jou seisoen uitsaai. Verander. Weet jy, hulle sê vir Jesus, hulle kyk vir Jesus toe, en Jesus sê, die een vroukie, het haar alles gegeven, haar laatste. Wise people can see difference. Wijze mensen kan verschil zien. Jesus is die groot wijze Heer. Hy sien is een verschil. Die ander het hulle klein geld uit hulle besigheid gehaal. Die vrouw gee haar laatste. En ons leer by die weduwee van Sarfat, sy het haar laaste meel gegee, en God sustain vir haar deur die hele hongersnood. Elke dag het haar meel nie opgeraak nie. Elke dag het haar olie nie opgeraak nie. En die bare kinders van die Here, ek wil die vanmôre bemoedig, moet nie vergeet, dat jou offer is een refleksie van jou dankbaarheid, en oor wat God die laaste week vir jou gedoen het. Ek praat nie van jou tiendes, dit behoort nie in jou nie. Dat is mensen wat met mij redeneer vandaag in die kerk deed te zeggen, maar nergens wordt daar in die Bijbel gezegd, in die Nieuwe Testament, ons moet tiendes betalen. Zo iemand is onwijs. Van diezelfde Bijbel sê, die hele skrif is door God ingegee. Met andere woorden, vanaf Genesis tot bij Openbaring, alles is die waarheid.
En vanmorgen wil ik die volk van die Heere bemoedig, ons kan redeneer oor waar staan, wat en wie wat gesê. Maar die vraag vandaag is, het jy al achtergekom, zodra jy God roe van jou tiende, dan gaan daar goed skief in jou leven. Ik praat van jou tiende, jou volle tiende. Een pastoor sê vir my gister, ja, maar pastoor, ik wil weet, wat van die bejaardes? Wat sê die Bijbel? Bring jou volle tiende van jou inkomsten naar die skatkis en beproef mij of ik die sluise van die hemel sal oopmaak. Ik wil die volk vandaag aanmoedig. Leer van jongs af om nie God te beroof nie. En wanneer jy groot is, sal het vir jou een kultuur wees, een gewoonte wees. Weet die diebare is jong mense in die kerk wat inkomste het, van jongs af, my hart brand van hartseer. En ek praat met hulle so een vir een. As jy jong is, en sy verdien nog min, en sy vat een strijd oor een opdracht wat God jou gee, wat gaat jy maak as jy 1 miljoen rand een maand verdien? Sy begin by, ek het gehoor saad zoppie, by die school, en hulle gee my 200 rand. Sy sit jou 20 rand in die koffer. As jy nie weet hoe my tiende uit te weekie, die lied die laaste nomme, dan weet jy precies hoeveel is jou tiende. So as het 300 rand is, maak die laaste nomme toe. Hoeveel blij oor? Gee dit vir die Heere. Weet jy wat doen die duivel? Die duivel, hy weet wat het God gesê. En hy hou een vergadering in jou kop. Jou kop is sy vergaderingkamer. En hy verduidelik en hy vergadering vir jou al die skuld wat jy nog moet gee, uitgee. Die water, die kracht, ja, die mistesipaliteit, kos, klerenrekening, al die goed. Maar wat hy nie weet, is dat in een nacht kan die Heere iemand insteer en al jou skuld afskryf. Wie stem saam met my? Wie stem saam met my? Wie stem saam met my? Ek wil vanoggend afsluit, terwyl u die offers bring, in reaksie op die woord. Iemand, wat die laaste stap doen, wat hierdie mense gedoen het, as hierdie dit kan doen, het sy verlossing nodig, is een gees. En weet jy, wat is hy gees se naam? Hy gees se naam is hoogmoedigheid. Sy dink te veel van jouself, dat sy sê, ek is nie afhankelijk van God nie. Maar God sê vanoggend, God weerstaan die hoogmoediges, maar die nederiges skenk hy genade. Ek kan vandag vir u rekords gaan haal van die laaste 20 jaar en ek kan vir u wys uit die 10de rekords uit wat het in mense se lewens gebeur. Ek kan die dot streek. Ek leer u vandag ook dit. Jou tiendes is jou beskerming teen die aansla waarvan die Bijbel praat in Lukas 6. Die wijse man bou sy huis op een rots. En wanneer die aanslag kom, kan die storms jou nie beweeg nie. Want die staan op een rots. Kom ons sluit die oor. Ek wil met die Heere praat terwijl hy so sit. En as hy klaar met die Heere gepraat het, wil ek jy moet die offer of die tiende na die Heere te bring. Dat is een lied wat ek wil hee, ons moet volgen na luister. Jy praat met die Heere. Ek wil Heere so wijs wees soos hierdie wijse manne. My levensonderhoud moet wees, ek soek vir Jesus. En wanneer ek in sy teenwoordigheid is, ek wil my verneder voor hom, maak die saak waar ek is. Ek wil nederig bly, ek wil eenvoudig lewe. Ek wil nie na hoe dinge streef. Ek wil aan bid. En ek wil aan hom offers bring. Found him in a lonely
place knew he was divine. Wise men, wise men, wise men still look for him. Giving gifts of thanks and praise, they called him a king. Feeling joy they knew no bounds, they fell down worshiping. Wise men, wise men, wise men still look for him. Surely angels still sing when someone comes so far, traveling of one's own heart. In searching for salvation, they need not wear a crown. He's still here for all who seek, and he wants to be found. Letting God's word be their guide, they went home again. Dit is soos die lied sê, dat wijse mense soek nog steeds die verlosser. Die Heere wil ons vanochtend, wil die Heere vir ons motiveer. Soek die Heere. Maak dit jou levensdoelwit, om eers by Jesus uit te kom. Wanneer een mens by die Heere uitkom, dan leer hy vir jou, net soos met die wijse manne, om nie terug naar die koning toe te gaan. Maar om met een ander pad te stap, terug naar die huis. Daar is ding in ons leven wat nie recht is nie. Maar wanneer mens by hierdie seun Jesus uitkom, dan help hy jou om een ander pad te kies. Dit is my bemoediging vanmorgen aan u, die wat nog nie die Here ken as die persoonlijke saligmaker het, om eerst die Here te soek. Alles, sê die Bybel, sal vir jou bygevoeg word. Vanmorgen is het my motivering aan u. Misschien is jy afvallig, misschien sit jy by die huis, misschien het jy seer gekry by die huis van die Here, misschien het iemand jou ontstel, misschien het iemand jou teleurgestel, maar die wijse manne in Matteus 2 leer vir my en vir jy, dat hulle het vir Jesus gesoek, dit was hulle doel. Hulle wou nie by Maria uitkom nie, hulle wou nie by die koning uitkom nie, hulle het aangehou van dorp tot dorp, achter die ster aan, op grond van die beloftes van die woord van die Here, dat Jesus is gebore. As jy vanmorgen die Here een kans in die leven wil gee, as jy wil terugkom naar die Here toe, as jy die kruis wil optel en om nog een kans wil gee in jou leven, wil ek jy met die gebed achter my aan bid, sê Here, ek kom naar jy toe volgend, net soos ek is. Ek erken dat ek is een sondaar en ek is in sonde gebore, maar vanmorgen Here bely ek my sonde. Ek erken dat ek het gesondig. Ek erken Here dat ek het in sonde hierdie natuur oorgeërf van my ouders af, dat ek kan nie myself red nie, en vanmorgen erken ek dit, en ek kom na Jesus toe vanmorgen, soos hierdie wijse manne in Matteus 2, en ek val voor hom neer, en ek vraag vir hom om my te vergewe, vraag vir hom om my leven een ander richting in te stuur. Ek neem Jesus aan as my saligmaker, ek bely dit met my mond, dat Jesus die Seun van God is. Ek geloof met my hart, dat God het om uit die dood het opgewek. En ek geloof vanochtend, dat my sonde is vergewe. Ek geloof dat ek is een nieuwe mens. Die oude ding het voorbij gegaan. Alles het niet kon word. As hierdie gebed saam met my gebid het vanochtend, sê die Bybel, u is bekeer. U is wedergebore. U is een nieuwe mens. Welkom tot die familie van Christus. Welkom tot die koninkryk van God. U sal sien en u sal achterkom dat u natuur verander. U behoefte na die Here het verander. U begeerte na God en sy gebod het verander. Sluit aan by 'n kerk naby u wat die woord van God verkondig, wat die hele woord van God as die onfeilbare woord van die Here bevestig. Mag u genade vind om te groei in die Here. Mag die Here vir u hou. As u naby Caledon is, wil ons u uitnooi om vir ons te kom kuier. Ons wil u uitnooi om na die Overberg toe te kom
Ons wil vir uitnooi om saam met ons een sondagmorgen in die Here te dien, een Sewende Laan in Persig in Caledon. Baie dankie dat u vanoggend saam met ons was. Die Here seën julle almal. Ons is vanavond weer om 6:00 terug, waar ons gaan bedien by een van ons bierkerke hier in die dorp, en ons glo dat alle nasies gaan vanavond die Here saam met ons dien. Die Here seën julle almal.